Goeienaand, dames en heren. Het is my groot voorreg om vanavond vir Carmen Basson, een oud leerling van Kroonheuvel, aan julle voor te stel. Sy gaan vir ons die aand open met 'n liedjie. Carmen? Ons vraag vir juffrou Helena Roots om asseblief vir ons te kom open. Goeienaand, dames en heren. Het is vanavond my voorreg om hierdie prestige aand met die skriflesing en gebed te open. Vroeger vanavond het Werner gesê, dat die beste gawe of die beste geskenk wat die ouer vir sy kind kan gee, is tyd en liefde. En hy het so 'n bietjie by liefde stilgestaan en nou wil ek graag iets sê oor tyd. In Prediker 3 vers 1 tot 11 lees ek die bekende gedeelte. Daar is 'n regte tyd vir alles. Elke ding in hierdie wêreld gebeur op die regte tyd. Daar's 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterf. 'N tyd om te plant en 'n tyd om plante uit te trek. 'N tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. En ek seker dat die prediker ook sou saamstem as ek vanaand byvoeg, 'n tyd om hard te werk en 'n tyd om beloon te word, soos vanaand. Ek het 'n bietjie rondgevra oor wat tyd hier in Kroniese skoolgebou beteken. By die graad 1 was dit beslis tyd om te begin bou aan hulle skoolloopbaan. Die graad 4 wou weet of hulle so 'n paar minute vroeër kan uitgaan vir pouse asseblief.
Die graad 5 is al meer ernstig en hulle het gesê, juffrou, dit is nou tyd vir pauze. In graad 6 leer hulle oor analogiese en digitale tyd en hoe die tyd van een land na ander verskil. Graad 7, wel vir hulle, het dit tyd geword om tot ziens te sê wanneer hulle oor 'n paar weke van nou af hulle laaste laerskool eksamen skryf. Ek het ook 'n bietjie 'n paar onderwysers afgeluister in die verbygaan. Meneer Willem gee geskiedenis en hy meen, as 'n mens teruggaan in tyd, dan leer jy die Egiptenare die eerste kalender met 12 maande ontwikkel en vir ons tyd op papier kom neersit. Meneer Werner was besig met geografie en hy sê die kosbaarste gesteentes word oor 'n baie lang tyd gevorm. Juffrou Nadine het in die wetenskapklas verduidelik dat die aarde 365 dae neem om die son te wentel en dit bepaal ons dag en nag. Juffrou Nicole in die graad 6 was besig om te verf in die kunstklas en sy het hulle herinner dat dit 'n paar minute gaan neem om hulle projek te voltooi. Juffrou Rosel het gesê die sinoniem vir tyd is 'n rukkie, 'n wyle, net 'n oomblik. Mrs. Maynard reminded the grade 7s, time flies. By Juffrou Ronel se wiskunde klas het ek my tone verby gesluip. Sy sê, as 'n man 8 uur by sy huis vertrek en hy ry teen 120 km per uur, hoe lank gelukkig was ek toe by die klas verby en hoef ek nie daardie riller antwoord te gee nie. Die kantoor dames deel ons tyd in periodes en hulle laat die klok lui wat sê dis nou tyd vir die volgende klas. Catherine en Josias hulle wou nog hier afstof en daar klaar spit en toe is het chila tyd. Ons allemaal het 'n ander konsep van tyd en 'n verbintenis met tyd. Maar hoor bietjie wat sê God. Hy sê koop die tyd uit. Ek gee vir jou tyd. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Doen jou werk getrou, want dan sal jy beloon word. Liewe ouers, hier by Kroonie wil dit haas tyd geword om die mure van ons trotse Kroonie tradisies af te breek. Ons staan aan die vooraand van 'n baie opwindende tyd van opbou en van nuut maak. Dit is my gebed dat ons almagtige Vader sy wil en plan vir ons sal duidelik maak en elke tree saam met ons sal gee. Kom ons sluit die oë en bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie fantastiese aand. Dankie vir elke onderwyser, vir elke leerder, vir elke ouer wat tyd ingesit het in hulle kinders, om hulle te vorm, om hulle te lei, om hulle te help. Dankie dat u ons leidsman is bo alle leidsmans. Here, dankie dat u vir ons soveel gawes en talente gee, waarmee ons kon woeker hierdie jaar. Dit is vanaand ons voorreg, Here, om vir u te kom dankie sê vir elke kind wat presteer het. Ons wil die eer en die roem aan u gee, want dit kom u toe. Ek bid, Here, dat u asseblief ons skool in u holte van die hand sal hou, dat u elkeen van ons by die hand sal neem, en dat u ons sal lei in hierdie tyd wat voorlê vir ons elkeen. En ons dankie vir die roemryke geskiedenis van Kroniewil Primêre Skool. Amen. Goeienaand dames en heren. U sal sien, ons gaan bietjie afwyk van die normale prysuitdelingse prosedure. Aangesien het Kroniewil se laaste prysuitdeling is, het ons by die graad 4 en 5 vir al die personeel wat werk met die graad 4 en 5 leerders, het ons vir hulle baie dankie gesê vir hulle harde werk wat hulle deur die tyd by Kroniewil gedoen het. Nou is die geleentheid om baie baie dankie te sê vir die graad 6 en 7 leerkragte, sowel as ons sekretarisses. Ek gaan begin deur juffrou Ronel eerste te bedank wat die adjunkt van die skool is. Dankie vir jou loyaliteit teenoor my. Dit is moeilik om wel allemaal dankie te sê, maar dankie vir jou harde werk. Dankie dat jy altyd daar is, dat jy nooit nee sê vir uitdaging nie. Dankie vir elke sekretaresse. Ons het regtig 'n ongelooflike span. Daar is kundigheid. As jy moet ons sekretaresses moet vat, is daar vaardighede en hulle sal enige tyd van die dag of die nag, as jy op hulle knoppie druk, sal hulle vir die skool hulle hande afbeklei. Baie dankie vir hulle. Dankie vir elke leerkrag.
Ons het met een span, ek het nou gesê by die graad 4 is en 5, hierdie personeel is eisters. Saam met hulle sal ons oorlog toe gaan. Dankie vir dit wat julle vir Kroonje wil gedoen het. En ek weet, Trio kry die beste span onderwysers. Baie dankie vir elkeen van julle. Ek vra ouers, kinders, kom ons klap vir hierdie personeel en gee vir hulle een lekker hande klap vir al hulle werk wat hulle vir Kroonje wil gedoen het. Dames en heren, vergun my geleentheid om vir meneer Loubser iets te sê. Meneer, vanavond wil ek op hierdie laaste ambtelike kroonjewel geleentheid vir meneer eer vir die afgelope 8 jaar. Dankie dat meneer voorgeloop het in soms baie moeilike omstandighede. Dat meneer nooit groter was as die saak nie. Dat meneer selfs op die terrein gewerk het toe ons die terreinbestuurder gehad het nie. Dat meneer na funksies die skool gesluit het, soms self toesig gehou het. Dankie dat meneer altyd tyd gemaak het om na ons te luister. Dankie dat meneer ook verstaan het dat ons gesinne het en dat hulle ook belangrik is. Ons is allemaal baie opgewonde oor ons nuwe Trio skool, maar ook soms bang en onseker en skrikkerig, maar vanavond wil ek vir meneer Spreuke 3 vers 5 en 6 gee. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Dankie. Ek vra net vir, excuse dames en heren, ek vra vir meneer Werner en juffrou Lize om net iets te oorhandig aan hom. Goed, nou is het my beurt om met die knop in die keel te staan. Vir vrou Renel ken ek, vandat ek een dochterkie is van 9 jaar oud. So vir my was sy een ma, vandat ek hier ingestap het. Excuse. Laat my toe om een kort opsomming oor vrou Renel te gee. Maar kort kan het nie bly nie, want daar is nie genoeg woorde om vrou op te som nie. Om te begin is vrou een eistervrou. Maak die saak wat die situasie of probleem is nie, niks is te groot vir vrou nie. Een vrou wat altyd tyd het vir amal. Een vrou wat altyd bereid is om op te staan vir dit wat reg is in die lewe. Een sportieve mens. Een vrou met een hart van goud. Daar is altyd plek vir nog iemand in haar hart. Kinders en kleinkinders verseker eerste, maar nooit sal sy iemand wegwys nie. Laastens ons ma by Kroonjewel. Juffrou Wasen is altyd bereid om ons te dra deur alles. Amal se pyn, seer en geluk met ons te deel. Daar regtig belang in haar mede-kollegas en staan ons by in alles. Haar woorde, kom sit kind, waarmee kan ek help? Juffrou is deel van Kroonjewel se hartklop en juffrou se voetspore is diep getrap in ons as Kroonjewel personeel en leerders se harte. Dankie vir die ongelooflike mens wat juffrou is en laaste dankie dat juffrou so mooi kind van God is en dat juffrou dit so uitleef is ongelooflik kosbaar. Hierdie is gelukkig nie die einde van die pad nie, net die begin van een nieuwe avontuur. Ek vraag asjeblief vir juffrou Rozel om vir juffrou Ronel ietsie te oorhandig. Thank you.
dames en heren, niks kan mens voorbereid op dit wat gebeur nie. 26 jaar al deel van Kroonjewel. En nou, soos hulle sê, het die einde aangebreek vir Kroonjewel. Maar nie vir ons as onderwijsers en vir jy as ouers nie. Maar dat ek begin by die begin. Een hartelike welkom aan elke papa en mama, ouma en opa wat vanavond in hierdie by ons spoggerige geleentheid is. Vanavond word u kind beloon vir sy en haar harde werk die afgelope jaar. Een speciale welkom aan al ons eregaste, ons beheerliggaam, meneer Loupsher en sy gade, meneer Pieter van Sail, ons nieuwe voorzitter van Trio Primêre Skool. Het is met 'n knop in ons keel dat ons vanavond ons ambtelike kroonjewel funksie het. Toch is ons opgewonde, enthousiasties en sien ons met verwagting uit vir wat die toekoms vir ons kinders in moedertaal onderrig inhou by Trio. Dames en heren, en soos by elke geleentheid maar is daar 'n paar orderreëlings. Vra ek asseblief dat alle selfone afgeskakel sal wees, dat niemand die saal sal verlaat nie en sal sit tot die einde van die verrigtinge asseblief. Kinders kan na die tyd by hulle klasse afgehaal word. U is welkom om foto's te laat neem van u en die kind. Net hier, ons het 'n professionele fotograaf, net langs die personeelkamer is daar 'n klas. U kan ook selfs hier voor in die portaal is 'n fotohoekie waar u sommer met u selfoon as u lus is 'n foto te neem. En dan vra ons baie mooi dat die badkamers van die kinders is reggemaak vir u. Aan my regterkant, u linkerkant. By die personeelse kant is daar te min vir almal. En dan wil ek hê, jy moet vanavond agteroor sit en hierdie aand saam met ons geniet. Dan wil ek vir meneer Loupsher vra om na die vore te kom om sy toespraak te lewer. Baie dankie meneer. Dames en heren, ek gaan my toespraak bietjie verander want ek dink almal was nou baie hartseer. So ek gaan begin deur 'n grapie en dan gaan ek die hele proses voortgaan. Jannie se pa, sien Jannie loop daar met 'n papier in sy hand en hy vra vir hom, Jannie, wat is die? Hy kyk sy skaam weg en probeer wegkom van sy pa, en sy pa kry hom, Jannie, kom hierso, wys my wat is daar in jou hand. En sy pa sien is 'n rapport, en hy begin sy na die rapport kyk, en hy die man met sy, op sy hand op sy oor, en hy trek hom alle nader. Hy sê vir hom, Jannie, ek sien 46% vir Afrikaans, 31% vir Engels, 24% vir wiskunde. Boetie kry daai plak en hy gryp die plak en hy slaan vir Jannie al op sy boude. Hy sê, Jannie, wat gaan aan met jou? Hy sê, pa, dis nie my rapport nie, dis nie my rapport nie. Sy pa sê, wat bedoel jy, dis nie jou rapport nie? Hy sê, pa, dis jou rapport, ek het hom in 'n kas onder in 'n boks gekry. Nou hoop ek almal van u voel bietjie anderste en ons geniet vanaand se verrigtinge. Baie dankie aan ons programleier mevrou Ronel Marks. Ek wil vir Carmen ook sê baie dankie. Ek dink dit is 'n groot voorreg wat ons het om iemand met haar talente hierso te hê en ek dink dit sal altyd onthou word by Kroonjewel dat ons iemand soos sy het wat nog 'n groot loopbaan in die sang gaan beleef wat ons jaar vir ons kom afsluit hierso. Dames en heren, goeie naand aan elkeen van u wat nog nie voor goeie naand gesê het nie. Dis met 'n hartvol dankbaarheid dat ek my Skepper bedank dat ek u vanaand kan verwelkom. Aan hom al die lof en die eer. Ouers, gee my die geleentheid om die volgende persone te verwelkom. Meneer Weltagen van Sint-Trawe baie graag hier gewees het, maar
Ek het nou ook gesê, hy het 'n rugoperasie 'n paar weke terug gehad, en sy rug kuil hom vandag baie op, so hy kon nou nie wees nie, maar baie dankie vir meneer Pieter van Sail, die nuwe voorsitter van Trio wat dan hier vanaand is. Baie dankie vir al ons beheerliggaamslede, die beheerliggaamslede wat by Kroonjewel was en weer op die gesamentlike Trio se beheerliggaam is. Baie dankie vir elkeen van u wat hier teenwoordig is. Elke ouer, ouma, oupa, boetie of sissie wat hulle persoon kom ondersteun. En dan die belangrikste vir vanavond is ons eregaste, is ons kindertjies wat vanavond pryse hier ontvang. Hulle is die heel belangrikste. Hulle het baie, baie hard gewerk en ons sê vir hulle baie dankie. Dan dames en heren, my hart gaan uit vir die kinders wat ook hard gewerk het en wat ongelukkig nie die kriteria gehaal het om vanavond hier by die prysuitdeling te wees nie. Ons moet hulle altyd aanmoedig om aanhou hard te werk, hulle sal hulle sukses behaal. Ons het altyd gesien, 'n kind wat aanhou hard werk, dis selde dat hulle sukses nooit beskore is vir hulle nie. Baie, baie dankie vir hulle. Dan wil ek vir ons beheerliggaam van Kroonjewel vir die afgelope tyd wat hulle vir ons gewerk het sê, baie, baie dankie. U sal nie glo hoeveel vergaderings word daar gedoen nie. Ek sê vir julle, dit is al by die dag. In die verlede het ou maandeliks vergader. Dis nie meer weekliks nie, is by die dag. Partymal as daar 2-3 vergaderings op 'n dag. Dankie vir elkeen van julle se harde werk en se tyd wat daar aangaan. Ek weet baie keer is dit 'n boerdery wat daar onder lê, want hulle is meer by die skool as by die boerdery of 'n persoon se persoonlike werk. Baie dankie daarvoor en ek weet julle doen dit nie vir eie gewin nie. Julle doen dit omdat julle lief is vir die skool en lief is vir die kinders. Baie, baie dankie daarvoor. En dan wil ek die fondsinsamelingskomitee, ek dink nie ons skool het al so fondsinsamelingskomitee beleef nie. Die gelde wat hierdie jaar gegenereer is by hulle is ongelooflik. En dit is te danke aan hulle dat Kroonjewel se bankrekening so gesond is. En u sal nie glo hoe merkwaardig werk daai span saam nie. Hulle is uiteenlopende persoonlikhede en tog vind hulle mekaar en dit gaan net goed. Dit is 'n gewerkskaf die hele tyd en 'n getellery van geld en beplanning. Baie dank vir elkeen van hulle. Ek sien 'n klomp van hulle hierso. Julle is regtig 'n span 1000. Dan dames en here, 2020 en 2021 was moeilike jare. Dit was jare vol uitdagings met COVID. U weet hoeveel keer moet ons op ons voete dink, hoeveel keer moet ons goed gaan verander het. Dan dink jy's net reg en dan roep die president op 'n Sondag aand af die skole se week toe vir 'n volgende week of ons gaan na Dr. Chuta toe en kry ons om 'n Sondag aand by 'n skool in die tuis nywerhede hierso en dan sit goed wat ons moet gaan haal, maskers en allerhande goeder. So dit was moeilike tye. Baie, baie dankie vir elke ouer se verstaan en se ondersteuning. Sonder julle was dit nie vir ons moontlik en sonder die personeel wat ons vandag uitgesonder het, was dit nie moontlik vir ons om staande te bly deur die 2 jaar wat verby is nie. En dan sal u sien die samesmelting tussen die 2 skole het ure se beplanning en se werk gegaan. Ek vra vir elkeen van u om aanhou bid dat ons die regte goed doen, dat ons die beste doen vir ons kinders en vir ons gemeenskap en dat ons staal kan behoue bly. So ons vra u ondersteuning daarsom. Dan dames en here, die ouers is wat talentvolle kinders het. Dankie vir elke kind van julle. Dankie dat hulle so talentvol is. Ons moet dit nie vanselfsprekend aanvaar nie. Dit kan so maklik van ons weggevat word. Kom ons spandeer tyd saam met ons kinders. Kom ons wys vir hulle hoe belangrik is hulle vir ons en hoe bevoorreg is ons om wel kinders te kan hê. Ek moet vir julle sê, God het elkeen van ons gelukkig geskape om kinders te kan hê. Kom ons sê vir hom dankie met die manier wat ons omgaan met ons kinders. Dis so ware voorreg.
dan geniet vanavond sy verrigtinge en dankie vir al die ondersteuning vir my deur die tyd en vir elke personeel. Dankie. Dankie meneer Loubser. Dames en here, ek het nou gesê en ek sê sommer net vinnig weer, jy weet, dit was nou verlede week een maandag, toe dit sou vrijdag gebeur het en toe gebeur het maandag, toe hoor ons, en hulle noem het so en het my so half wreed geklink, maar toe sê hulle die doodsertifikaat van Kroonheuvel primêre skool is nou uitgereik en van sentrale primêre skool is uitgereik. En die geboortesertifikaat van Trio is uitgereik. En toe sit, weet ons, dit is nou finaal. Maar so met dinge aangaan, jy weet in rugby, ek is ek vierige rugby ondersteuner en het voor die TV gesit, saterdag aand, en nals gekou. En dan baie keer toe hulle so speel, dan denk ek, hoeveel wedstryde is al gewen en verloor in die extra tyd? Want jy weet, as die vlijkie nou blaas aan die einde van die 80 minute en die bal is nog nie dood nie, soos hulle sê, dan gaan hy nog aan. En dan speel hulle totdat daar een fout kom of iemand uitskop of so, of dalk nog een 3 gedruk word. En so is dit nou nog met Kroonheuvel. So Kroonheuvel is nou dood, maar ons moet nou nog aangaan tot die einde van die jaar en daar sekere goed wat afgehandel moet word, so ons beheerliggaam is nog Kroonheuvel, een stikkie, en die skool is nog Kroonheuvel, so julle gaan nog rapport kry met die Kroonheuvel wapen op. En daarom is dit vanavond vir my nog een voorreg, een groot voorreg om ons ondervoorzitter, mevrou Jacqueline Welgemoed te vra om na die verhoog toe te kom, om vir ons ook toe te spreek. Dankie. Goeienaand allemaal. Nou van die van julle wat nou al hier was met die eerste sessie, julle gaan nou deur die tweede speech moet sit, want ek het nie tyd gehad vir 2 speeches nie. So geagte meneer Loubser, ouers, personeel en beheerliggaam. Hierdie afgelope 2 jaar was 'n unieke en besondere emosionele tyd vir ons allemaal. Vanaand is vir my, en ek glo vir elke liewe ouer wat hier sit, ook 'n emosionele oomblik, waar ons kinders vir die laaste keer erkenning ontvang vanaf ons geliefde skool, Kroonheuvel. Ek wil baie dankie sê aan elke ouer wat hard gewerk het om hulle kinders en ons skool te ondersteun. Die afgelope tyd het ook opwindende vooruitsigte gebring. 'N stigting van 'n nuwe laerskool is 'n begin van 'n nuwe toekoms vir ons kinders. Aan al die leerders van die nuwe skool wil ek sê, julle is die middelpunt van die nuwe en unieke pad wat ons gaan stap. Julle is die belangrikste gedeelte van die plan en ons wil elkeen van julle die geleentheid gee om te ontwikkel tot die beste van julle potensiaal. Baie dankie aan my mede-beheerliggaamslede vir julle toegewydheid en tyd. Mag ons die nodige wysheid en insig ontvang om ten alle tye die beste besluite te neem. Ek wil ook dankie sê aan elke personeellid vir julle toewyding en harde werk. Ons was nog altyd 'n skool vir kinders, 'n huis weg van die huis, waar ouers geweet het hulle kinders is veilig. Dankie vir julle passie, professionele aanslag tot die onderwys. Ouers en personeel, dit is nou die tyd om te begin bou aan 'n unieke skool met 'n ongelooflike potensiaal wat voldoen aan unieke behoeftes. Maar hierdie aand gaan eintlik oor die prestasies van die leerders. Kom ons gun hulle die oomblik in die koellig en geniet elkeen se sukses saam met hom of haar. Baie dankie.
Dank u, mevrouw Welgemoed. Dames en heren, nou kom ons uiteindelijk bij dit wat voor ons hier is vanavond, en dis die kinders. Ek vraag vir juffrou Jacqueline Meynard om asseblief naar die verhoog te kom. Dames en heren, ons by Kroonheuwel ervaar Jacqueline as een van die stil persone, maar op haar stil manier doen sy haar ding en druk sy haar stempel af op elke leerder en ons personeel. Sy weet dit ook nie, maar dit is so. Baie, baie dankie daarvoor, Jacqueline. En nou vraag vir juffrou Nadine, sy sal vir ons die name kom lees. Goeienaand allemaal, ek lees vir ons graad 6 Jesse kinders se toekennings. Eerste is Johan Cornelissen. Hy kry toekenning vir verkeersleier onder kaptein. Nasli Roman. Sy kry toekenning vir medialeier 2021. Mtandazu Chabangu, een silver toekenning vir voortrekkers 3 jaar. Jaden Brits, een silver toekenning vir voortrekkers 3 jaar en verkeersleier onder kaptein. Brandon Grootboom, onderscheiding in Afrikaans, Engels, levensvaardigheid en NWT, en een toekenning vir voortrekkers 1 jaar. Neil McLaren, een onderscheiding in levensvaardigheid en een toekenning vir verkeersleier onder kaptein. Megan Botha, onderscheiding in wiskunde en levensvaardigheid, een silver toekenning vir voortrekkers 3 jaar, verkeersleier onder kaptein en medialeier 2021. Mia Brandt, onderscheiding in Engels, levensvaardigheid en NWT, silver toekenning vir voortrekkers 3 jaar, medialeier 2021. Leila Serfontein, onderscheidings in Afrikaans, wiskunde, levensvaardigheid en NWT, een silver toekenning vir voortrekkers 3 jaar, een wisseltrofee, Kroonheuwel voortrekkers hoofspanleidster 2022 en vir leierskap kry sy verkeersleier, kaptein en medialeier 2021. Kom ons gee vir hulle allemaal een lekker hande klap. Dames en heren, ons vraag vir die graad 6 Emma om nader te staan. Ek sien hulle het al vir my omgeblaai. Dankie juffrou Nadine. Juffrou Nadine asseblief op die verhoog. Dames en heren, sy is nog net 'n ou kortrek hier by ons. En wat sy al gewys het, dat sy 'n waarkenner is op haar vakgebied. Ek stap eendag daar in die gange en ek sien, hier kom hierdie klein vroukie aan, maar sy is gepak, sakke, boeke, apparaat. Ek dink, as sy nou val, is al haar apparaat flenters. En ek dink, genade, hoe fantasties is dit, dat sy na klas van klas loop om eksperimente met die kinders te doen. En hy passie wat sy het vir dit. En dan het sy nog baie ander talente, ons is besig om het so stuk te ontdek, want sy steek dit vir ons weg, maar ons is besig om het te kry. Baie, baie dankie, juffrou Nadine.
dan vraag ek vir juffrou Marianne om te lees. Monique Hanekom. Een onderscheiding in NWT. Sanmarie Roet. Een verkeersleier, kaptein. Nyfen van den Berg. Een silvertoekenning, voortrekkers 3 jaar. Wisseltrofee, kroonjuwel, voortrekkers hoofspanleier vir 2022. Henry Wallace. Ontvang een onderscheiding in NWT. Tracy Witboy. Is een wisseltrofee en remederende trofee vir volharding. Megan Meinhardt. Voortrekkers 1 jaar en verkeersleier onder kaptein. Kala Welgemoed. Ontvang onderscheiding in levensvaardigheid en SW, swem, vlak 1 en ereklere vir Jukskei, Noord-Vrystaat, Aaspan 2019. En Aideen van Wyk. Ontvang onderscheiding in wiskunde en NWT, silvertoekenning, voortrekkers 3 jaar en medialeier vir 2021. Dames en heren, kom ons gee vir 'n lekker handeklap. Sal die 6 emme vir ons nader staan asseblief. En juffrou Marianne is die grade leier, die register juffrou van die graad 6 emme. Marianne, van ons skool se kant af, is jy beslis 'n harde werker en weet ons dat die kinders baie lief is vir jou. En dat die onbekende take, dat jy dit ook met ywer aangepak het toe ons jou moes optrek van onderaf hiernatoe. Baie dankie vir al jou werk. Ek vra vir juffrou Jacqueline om asseblief die name te lees. Janarem Erasmus, hy ontvang vir leierskap, verkeersleier kaptein, medialeier 2021. Joanne Jonta, vir sport, cricket, vir Zili Dabi span onder 13B. Kupano Moreki, vir leierskap, verkeersleier, kaptein. Tiamu Mosai, vir sport, cricket, vir Zili Dabi span onder 13A. Keegan Smit, vir akademie ontvang hy onderskeiding in levensvaardigheid. Danel De Wet, vir akademie ontvang sy onderskeiding in NWT, leierskap medialeier 2021. Chloe M, sy ontvang 'n onderskeiding in levensvaardigheid en NWT, ook vir leierskap medialeier 2021. Nikita Kreer, sy ontvang 'n onderskeiding in levensvaardigheid en medialeier 2021. Ansu Taljaard, vir akademie ontvang sy onderskeiding in levensvaardigheid
en vir leierskap Media Leier 2021. Zinedine Engelbrecht, vir Akademie ontvang sy onderskeiding in Afrikaans, Wiskunde, Lewensvaardigheid en NWT. Vir sport ontvang sy ereklere vir boogskiet, sy was deel van die Vrystaatspan. Sy ontvang dan ook 'n wisseltrofee vir boogskiet vir die beste skit. En vir leierskap, sy was verkeersleier kaptein en media leier 2021. Dames en here, kom ons gee hulle 'n lekker hande klap. Dis dan ook my voorreg om die top 10 voor te lees en ek vra net vir meneer Loubser om asseblief die sertifikate te kom oorhandig. Vian Pinaar. Vir akademie ontvang hy 'n onderskeiding in lewensvaardigheid, wiskunde, NWT en SW. Wisseltrofee top 10, 10de posisie. Vir sport ontvang hy vir kriket, vir Zilidabi span onder 13B. Hy ontvang ereklere vir swem vlak 3, landloop, was hy deel van die streekspan. Hy ontvang 'n hertoekenning vir ereklere landloop 4de jaar Vrystaatspan. 'N Wisseltrofee, landloop, beste seensatleet. Vir kultuur, silwertoekenning, voortrekkers 3 jaar. Bronstoekenning, redenaars 2 jaar. Goue toekenning, redenaars, streekdeelname. Vir leierskap, verkeersleier onderkaptein en media leier 2021. Kayla Welgemoed, vir akademie ontvang sy 'n onderskeiding in Afrikaans, lewensvaardigheid, NWT en SW. Sy ontvang 'n wisseltrofee top 10 9de posisie. Vir sport, ereklere swem vlak 2. Leierskap, verkeersleier, sy was die onderkaptein en media leier 2021. Annerie Rautenbach. Vir akademie ontvang sy 'n onderskeiding in Afrikaans, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. 'N Goue hertoekenning vir akademiese ereklere vir 'n gemiddeld van 85%. Sy ontvang 'n wisseltrofee top 10 8ste posisie. Vir sport, netbal, vir Zilidabi span onder 12. Ereklere vir netbal as deel van die Vrystaatspan. Wisseltrofee vir die beste netbalspeelster. Ook vir leierskap, verkeersleier kaptein en media leier 2021. Milan Pretorius. Vir akademie ontvang hy 'n onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. 'N Goue hertoekenning vir akademiese ereklere vir 'n gemiddeld van 85,96%. 'N Wisseltrofee top 10 7de posisie. Vir sport, kriket, vir Zilidabi span onder 13A, hy ontvang ereklere vir swem vlak 3 en 'n wisseltrofee vir swem beste swemmer. Kultuur, silwertoekenning voortrekkers 3 jaar en vir leierskap, verkeersleier kaptein, media leier 2021. Elke Klaasen. Vir akademie ontvang sy 'n onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. 'N Goue hertoekenning vir akademiese ereklere
vir 'n gemiddeld van 86,04%. Wisseltrofee vir top 10, 6de posisie, vir leierskap, verkeersleier kaptein en media leier 2021. Michaela Meinhardt. Vir akademie ontvang sy 'n onderskeiding in Afrikaans, Engels, lewensvaardigheid, NWT en SW, 'n goue hertoekenning vir akademiese ereklere vir 'n gemiddeld van 86,38%. Sy ontvang 'n wisseltrofee vir top 10, 5de posisie vir sport, ereklere Jukskei Noord-Vrystaat A-span in 2019. Vir kultuur, silwer toekenning, voortrekkers 3 jaar en vir leierskap, verkeersleier, kaptein, media leier 2021. Heinrich de Wet. Vir akademie ontvang hy 'n onderskeiding in Afrikaans, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. 'N goue hertoekenning vir akademiese ereklere vir 'n gemiddeld van 86,63%. 'N wisseltrofee top 10, 4de posisie. Leierskap, verkeersleier kaptein, media leier 2021, maar ook vir sport, vir kriket, vir Zili Dabi span onder 13A. Annika Lotter. Vir akademie ontvang sy onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. 'N goue hertoekenning akademiese ereklere, 'n gemiddeld van 87,21% en 'n wisseltrofee top 10 derde posisie vir leierskap, verkeersleier kaptein en media leier 2021. Franco van Sail. Vir akademie ontvang hy 'n onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. 'N goue hertoekenning akademiese ereklere vir 'n gemiddeld van 88,46%. Hy ontvang 'n wisseltrofee top 10, tweede posisie vir leierskap, verkeersleier onder kaptein, media leier 2021. Anay Snyders. Vir akademie ontvang sy 'n onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. 'N goue hertoekenning vir akademiese ereklere vir 'n gemiddeld van 95,75%. Sy ontvang dan die wisseltrofee akademiese toppresteerder in graad 6. Vir sport, netbal, vir Zili Dabi span onder 12. Sy ontvang ereklere vir swem vlak 3, 'n wisseltrofee vir swem beste swemster. Vir kultuur, silwer toekenning voortrekkers 3 jaar, brons toekenning redenaars 2 jaar, goue toekenning redenaars streekdeelname, 'n hertoekenning ereklere redenaars 4de jaar provinsiale deelname en vir leierskap, verkeersleier kaptein, media leier 2021. Kom ons gee hulle lekker hande klap. Dankie juffrou Jacqueline en meneer. Dames en here, ons gaan nou begin met ons graad 7's. Juffrou Roselle, wat 7 R's, sal hulle vir ons nader staan asseblief? En meneer Werner, wat gaan kom lees vir ons? Roselle, van Kroonheuvelse kant af, wil ons net sê,
Jy sal menige mense, oud en jong, ervare en onervare, onder die tafel kan inwerk. Min mense van jou ouderdom het sulke werkethiek. Jy is een van daardie mense wie ons nooit hoef te kontroleer nie, want ons weet dit sal gedoen word. Baie dankie daarvoor. Meneer Werner. Sy dames en heren, ons het nou my voorreg om die graad 7 R-leerders wat erkenning kry vanavond aan die voor te hou. Dairon Baaikies, onderskeiding in skeppende kunste. Kaidi Beries, onderskeiding in lewensoriëntering en skeppende kunste. Bianai Besaidenhout, onderskeidings in EBW lewensoriëntering en tegnologie. Trinity Cronje, onderskeiding in Engels. Marizaan de Beer, onderskeiding in skeppende kunste. Andrew Enslin, ereklere voortrekkers 7 jaar. Dion Gerber, ereklere vir voortrekkers 7 jaar. Denika Gomes, leerderaad 2021. Franco Jordaan, onderskeidings in wiskunde, skeppende kunste en tegnologie. Kom ons gee vir hierdie seuns en dogters lekker aan het klap. Alia Rooskrans, onderskeiding in skeppende kunste. Crystal Bailey, onderskeiding in skeppende kunste, goue toekenning voortrekkers 4 jaar. Vianney Jonker, onderskeidings in EBW lewensoriëntering en skeppende kunste, leerderaad 2021. Carmi Lou, onderskeiding in skeppende kunste, netbal Vasile Dabi onder 13 span. Gawie Vermaak, onderskeidings in Afrikaans, EBW, lewensoriëntering, skeppende kunste, SW en tegnologie, leerderaad 2021. Thys Parsons, onderskeidings in EBW, lewensoriëntering, NW, skeppende kunste, SW en tegnologie, cricket, Vasile Dabi onder 13 A-span, swem vlak 1 en leerderaad 2021 onder hoofseun. Kom ons gee vir hierdie seuns en dogters op 'n lekker hand klap. Werner, jy is iemand wat altyd sal staan vir die regte saak, ongeag wie die persoon is. Jy kan organiseer soos ons min mense
al gesien doen het. Baie dankie daarvoor. Mevrou Rozel. Goeienaand dames en heren, ek lees vir julle graad 7 wese name. Julle kan nader stap. Eerste is Riana Abdul. Sy ontvang onderskeiding in skeppende kunste. Giovanni Daniel. Hy ontvang onderskeiding in Engels. Ulrich Nieuwenhuis. Hy ontvang onder sporttoekenning is cricket Vasili Dabi span onder 13B. Kayla Klaasen. Sy ontvang onderskeiding in EBW lewensoriëntering NW skepende kunste SW en tegnologie en dan ook leerderaad 2021. Wilrie Kraus, sy ontvang onderskeiding in wiskunde, lewensoriëntering en skepende kunste, leerderaad 2021 hoofdogter. Carla Nel, sy ontvang onderskeiding in Engels, skepende kunste en tegnologie en leerderaad 2021. Anzel Raad, sy ontvang onderskeiding in Engels, wiskunde, NW, skepende kunste, SW en tegnologie en dan ook vir leerderaad 2021. Joanny van Rensburg, sy ontvang onderskeiding in Engels, lewensoriëntering, NW en skepende kunste en leerderaad 2021. Johan van Wyk, hy ontvang onderskeiding in tegnologie en leerderaad 2021. Lelani Esterhuizen, sy ontvang onderskeiding in skepende kunste, 'n silwer toekenning vir redenaars 3 jaar, 'n goue toekenning vir redenaars streeksdeelname, hertoekenning van ereklere vir redenaars provinsiale deelname, 'n hertoekenning van ereklere redenaars 4de jaar nasionale deelname en leerderaad 2021. Meiberg Jacobs. Hy ontvang onderskeiding in skepende kunste, cricket Vasili Dabi span onder 13A, 'n silwer toekenning vir voortrekkers 3 jaar. Hy was ook voortrekkers hoofspanleier vir 2021 en leerderaad 2021. Dames en heren, kom ons gee hierdie kinders 'n lekker hande klap. Dan vra ek vir meneer Loutscher om nader te kom om die top 10 te oorhandig van die graad 7's. Okay. Kylie Parsons. Sy ontvang onderskeiding in EBW, lewensoriëntering, NW, skeppende kunste in SW, ook 'n wisseltrofee top 10 vir die 10de posisie en leerderaad 2021 onderhoofdogter. Leanay Roots. Onderskeiding in wiskunde, EBW, lewensoriëntering, skeppende kunste, SW en tegnologie, as ook 'n wisseltrofee vir die top 10 9de posisie en leerderaad 2021.
F.G. Botha, hy kry onderskeiding in Afrikaans, wiskunde, EBW, lewensoriëntering, NW, skepende kunste, SW en tegnologie, 'n wisseltrofee vir top 10 8ste posisie, vir sport, kriket Vasili Dabie span onder 13A, 'n wisseltrofee vir die beste kriketspeler, kriket kaptein van die eerste kriketspan, leerderraad 2021 hoofseun. Joena Knipscheld. Sy ontvang onderskeiding in Engels, wiskunde, EBW, lewensoriëntering, NW, skepende kunste, SW en tegnologie, wisseltrofee vir die top 10 7de posisie, 'n silwer toekenning vir redenaars 3 jaar, 'n goue toekenning vir redenaars streeks deelname en leerderraad 2021. Bronwyn Scott. Sy ontvang onderskeiding in Engels, wiskunde, EBW, NW, skepende kunste, SW en tegnologie en dan die wisseltrofee vir die 6de posisie. Henny Roo. Hy ontvang onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, EBW, lewensoriëntering, NW, skepende kunste, SW en tegnologie, 'n goue toekenning vir akademiese ereklere met 'n gemiddeld van 85.89%, wisseltrofee vir die top 10 5de posisie en leerderraad 2021. Imke Engelbreg. Sy ontvang onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, EBW, lewensoriëntering, NW, skepende kunste, SW en tegnologie. Sy ontvang ook 'n goue toekenning vir akademiese ereklere met 'n gemiddeld van 86.92%, wisseltrofee vir die top 10 4de posisie, 'n brons toekenning vir voortrekkers 2 jaar in leerderraad 2021. Bianne Jonker. Sy ontvang onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, EBW, lewensoriëntering, NW, skepende kunste, SW en tegnologie, 'n goue hertoekenning vir akademiese ereklere met 'n gemiddeld van 91.61. Wisseltrofee top 10 derde posisie, sy ontvang ook ereklere vir boogskiet, vrystaatspan en leerderraad 2021. Jade Kitching, sy ontvang onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, EBW, lewensoriëntering, NW, skepende kunste, SW en tegnologie, 'n goue hertoekenning van akademiese ereklere met 'n gemiddeld van 93.72% en die wisseltrofee vir die top 10 tweede posisie. Anouk van Rensburg. Sy ontvang onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, EBW, lewensoriëntering, NW, skepende kunste, SW en tegnologie, 'n goue hertoekenning van akademiese ereklere met 'n gemiddeld van 94.19, wisseltrofee vir die akademiese toppresteerder in graad 7. Sy ontvang ook 'n silwer toekenning vir redenaars 3 jaar, 'n goue toekenning vir redenaars streeksdeelname, ereklere, voortrekkers 7 jaar. Sy was ook die voortrekker se hoofspanleidster in 2021 en leerderraad 2021. Wag, wag, wag.
Dames en heren, ons het ook onderwijzers wat nie registerklasse het nie. Ek roep hulle gauw, wat by die graad 6 en 7 is, juffrou Nicole en meneer Zian asseblief. Juffrou Nicole, ek wil amper sê, sjoe, van my 100 jaar wat ek al skool hou, het ek nog nooit iemand gesien met sulke passie en enthousiasme vir kuns en kultuur nie. Iemand wat enige ene, ek steel gewoonlik periodes vir wiskunde, maar kan nie glo sy steel periodes vir kuns en kultuur. Jy is besonders. Baie dankie vir dit wat jy vir ons doen. Zian, jy is nog 'n jong man, maar klaar het jy jou staal gewys hoe hard jy kan werk. Jy is altyd bereid, vriendelik, sin vir humor en passievol oor jou sport. Baie dankie vir wat jy vir Kroonje wil doen. Ek vra vir die spesiale toekennings wat ons nou eers gaan oorhandig, dat julle sal nader staan en meneer asseblief sal nader staan. Soos jy weet is daar nou nie baie toekennings as gevolg van COVID nie. COVID kry die skuld vir alles, selfs baie keer as ons laat is. Dan kry COVID die skuld, nou kry COVID kry die skuld oor dan nie so baie spesiale toekennings is nie en min dinge kon gebeur het. FG Botha, hy kry die hoofseun skuld vir 2021. Wilrie Kraus, sy ontvang die hoofmeisie skuld vir 2021. Dan gaan ons nou erepennings oorhandig vir Akademie en Skoolverband en Bianai Jonker. Sy kry akademiese ereklere vir akademie van 2018, 2019, 2020 en 2021. Sy het gemiddeld bo 85% vir 4 agter een volgende jare. Jade Kitching ontvang ook akademiese ereklere vir 2018, 2019, 2020, 2021. Akademiese ereklere gemiddeld van 85% vir 4 agter een volgende jare. Anouk van Rensburg ontvang ook akademiese ereklere 2018, 2019, 2020, 2021. Akademiese ereklere gemiddeld bo 85% vir 4 agter een volgende jare. Dan ontvang sy ook die Helene Gryffenberg skuld vir die doeksleerder, akademiese toppresteerder in graad 7 met 'n gemiddeld van 94,19%. Baie dankie. Dames en heren, voordat ons nou kom by die hoogtepunt van die aand, vra ek net vir juffrou Jacqueline Meinhard om asseblief vir ons die bedankings te kom doen. Dames en heren, ek glo u sal met my saamstem dat hierdie sowaar 'n spoggeleentheid was. Daar was baie mense wat 'n groot aandeel gehad het in die sukses van hierdie geleentheid.
So ons bedank graag die volgende persone uit ons hart. Mevrou Louisa Jardim vir die tik van die sertifikate. Vir juffrou Lise Jansen van Rensburg en juffrou Rosel Berg vir die gereedmaak van die toekennings en die trofees. Vir elke registeronderwyser vir die kontrolering van toekennings. Vir mevrou Lani Serfontein vir die pragtige blomme op die verhoog. Vir meneer Johan Visser vir die musiek en klank. Vir juffrou Monique Slabbert en juffrou Talita Matthysse vir die voorportaal en vir juffrou Talita ook vir die plekbesprekings hiervoor. Meneer John Q vir die fotos vanaand. Vir meneer Hennie Rautenbach en Johan Smal vir die projekter. Vir meneer Bakkies Matthysse en sy span werkers vir die gereedkry van die saal en terrein. Ook vir juffrou Lenel Venter, wat baie ure gewerk het aan hierdie saamstel van die kosbare skyfie vertoning. Vir mevrou Jacqueline Welgemoed, vir haar boodskap namens die Kroonjuweel Beheerliggaam. Vir elke eregas teenwoordig vanaand. Dan ook in besonder vir juffrou Ronel Marks, wat hierdie mooi aand so lank al beplan het en gesorg het dat ons allemaal precies weet wat om te doen vanaand. Dan ook een besonderse dankie aan Carmen Basson, ons oud-leder van Kroonjuweel ook, op wie ons baie trots is, vir die besondere sang-item en vir die sing van die skoollied later. En dan ons Hemelse Vader vir sy goedheid en guns op ons skool. Dankie. Baie dankie, juffrou Jacqueline. Dames en heren, nou is ons by die einde van die aand en ek vraag vir meneer Loubser om die aankondigings en die ou leerderaad afscheid te neem. Baie dankie meneer.
dis nou die geleentheid wat ons hoofleiers het om hulle laaste toesprake vir die skool te gee. FG Wilrie, dis nou julle groot geleentheid. Julle kan hier nader na my kom staan en dan gee ek die geleentheid vir julle nou om te praat. Ek weet nie wie is eerste. FG, jy. Goeienaand kronies, personeel, ouers. Goeienaand kronies, ouers, personeel, meneer Luifscher en die beheerliggaam. As hoofsien 2021, het is my groot voorreg om vir die laaste keer saam met Wilrie Kruis, hoofmeisie 2021, hier vir julle te staan. 7 jaar het in 'n oogwink verby gegaan en 'n nuwe fase lê vir ons voor. Iemand het een keer gesê, om die beste opvoeding te kan ontvang, benodig 'n leerder sekere toerusting. Eerstens, benodig 'n leerder 'n dagboek, 'n groot dagboek. Amper soos 'n skoolhoofsin. Daarin is al die moeds en moenies wat 'n leerder help en altyd daar is om twyfel uit die weg te ruim. Hierdie dagboek is meneer Luifscher, die bestuurspan en die beheerliggaam. Dankie vir die voorbeeld wat daar gestel word en die manier waarop ons herinner is aan wat werklik belangrik en noodsaaklik is. Dan is daar die handboeke, die personeel. Hulle is vol kennis en insig, elkeen 'n kenner op sy of haar gebied. Dankie aan al Kroniewilse wonderlike personeel. Julle was vir ons soos ouers by die skool. Vol liefde en geduld het julle ons help vorm. Ook 'n spesiale dank aan ons leerderraadvoogde, Juffrou Lize en meneer Werner. Ons sal julle altyd onthou. Dan is daar die boekmerking. Aan elke Kronie wil ons net dankie sê dat julle ons boekmerkies was. Dat ons jaar as leiers julle aan ons sy gehad het, dat wat julle ons werk vergemaklik het. Ons sal elke boekmerkie vir altyd onthou. Ons is trots op elke kronie. Dan is daar die ou blou pen, 'n basiese voorwerp wat jy elke dag gebruik, in noodsaaklikheid om jou werk te kan doen en sukses te bereik. Hierdie pen is ons ouers, wat ons van kleins af die basiese dinge geleer het en waarsonder ons nie kan lewe nie. Dankie aan elke papa en mama vir julle opofferings, rondry, laat aande en toejuigings langs die sportvelde. Ek en FG wil ekstra spesiaal vir ons ouers dankie sê. Woorde is te min vir al die dankies wat ons wil sê, maar uit die diepte van ons harte, dankie. Sonder julle sou ons nie die jaar alleen kon aanpak nie. Ons is lief vir julle. Om jou werk op te kikker en interessant te maak, het jy natuurlik kleurpenne nodig. Hierdie is ons medeleerders wat saam met ons die pad gestap het. Dankie vir al die saam lag en huil en al die herinneringe wat ons vir altyd in ons harte sal koester. Om 'n reguit lyn te kan trek, het jy 'n liniaal nodig. Hierdie liniaal hou jou ook nederig en op die regte pad. Dankie aan ons medeleerderraadslede vir julle harde werk en en gewilligheid. Dit was lekker om saam met julle te werk. Laastens kort die leerder 'n sterk tas om alles te draai en bymekaar te hou. Hierdie tas is ons geloof in God. Dankie aan die Hemelse Vader vir die gawes en talente wat hy ons gegee het. En dankie vir die lief vir sy liefde en beskermende hand wat hy in hierdie uitdagende jaar oor ons gehou het. Ons as hoofleiers van 2021 wens ook elkeen wat vanaand 'n toekenning ontvang het, baie geluk. Harde werk word beloon. Aan ons nuwe hoofleiers en leerderraad sê ons baie geluk. Sterkte vir 2022 en leef Kroniewilse lese, streef na die kroon. Graad 7's, soos julle weet, draai ek Maggie Trotsky, hoofmeisie van Oranje, my skool se woorde in my hart. Glo in jouself. Lig jou ken en ken jou lig. Voorspoed vir hoërskool. Ek wil graag afsluit met hierdie vers, Josua 1 vers 9, ek self jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade,
Moet nie bang wees nie, moet nie skrik nie, want ek, die Heer jou God, is by jou. Baie dankie. Ouers, kom en slap vir nog een laatste keer lekker hande. Dit was nou regtig besonderse boodskap. Gee gou vir my die geleentheid om 'n laaste woord van dank aan ons ou leerderaad van 2021 te doen. Eerstens wil ek meneer Werner en juffrou Lise bedank vir hulle waarde werk. Ek dink julle wil vir hulle seker nog iets sê of het julle nou net die persente wat julle wil oorhandig daar. Maar ek wil vir hulle sê baie dankie vir die leiding wat hulle geneem het en die besonderse manier wat hulle met hierdie kinders omgang. Hierdie kinders is vir hulle soos hulle eie kinders en dis hoekom hulle so lief vir julle is. Baie dankie dan daarvoor. Dan ouens, hulle sê mos altyd die hoogste bome vang die meeste wind. Ek is seker julle het dit van jaar op 'n baie praktiese manier meer ervaar. Daar was al geleenthede wat van hulle ook in die moeilikheid was en dan het ek vir hulle gesê, onthou as dit 'n ander kind was, was dit makliker vergewe, maar omdat 'n ou leerderraad is, is 'n ou meer in die oog. Ek dink hulle het baie lesse geleer in die jaar, maar een ding weet ek wel, julle het gegroei in die tyd wat julle leerderraad was en ons is baie trots op julle. Dankie vir julle loyaliteit wat julle aan my as hoof gegee het. Baie dankie vir julle harde werk en julle opoffering. Daar was kere wat die maats gespeel het, dan moes julle op diens gewees het. Ons het veral in die COVID tyd baie op julle staat gemaak. Dankie dat julle ons altyd bygestaan het en dat julle daar was vir ons personeel. Dienslewering maak 'n mens bekwaam, want elke goeie daad is 'n tree nader aan God. Of wees altyd ligdraers vir Kroonheuwel en ligdraers vir God. Baie, baie sterkte op julle toekomspad en ons gaan vir julle paie mooi dop in die toekoms. Kom ons slap vir hulle laaste keer hande. Dames en heren, ek gaan die nuwe leerderraad aanwys en dat hulle na die verhoog toe vir ons kom. Dis in alfabetiese volgorde, so dis nie volgens die stemproses nie. Ons begin Megan Botha. Elke Klaasen. Heinrich Hasie de Wet. Daniel de Wet, Zinedine Engelbrecht, Jan Harm Erasmus, Annika Lotter, Neil McLaren, Tiamu Musai, Michaela Meinard, Megan Meinard, Vian Pinar, Milan Pretorius, André Rautenbach, Lila Serfontein, Anay Snyders,
Nathan van den Berg. Aidien van Wyk. Franco van Sail. En dan Keila Welgemoed. Kinders, ek gaan vir julle 'n baie kort boodskap gee. My boodskap aan julle is baie eenvoudig. Wees ten alle tye 'n voorbeeld vir daardie kinders wat julle gekies het, 'n voorbeeld in Jesus. As jy weet wat die regte ding is om te doen en jy doen dit nie, is jy 'n lafaard. Kom ons leer vir ons kinders 'n volgeling van Jesus wat soos Jesus wil voorloop. Moet ook bereid wees om soos Jesus behandel te word. Party gaan jou volg en ander gaan jou met klippe gooi. Ouens, jy sal nooit 'n leier kan wees voordat jy nie geleer het om te volg nie en om gelei te word nie. Die grootste leiers wat ooit geleef het, was gewone mense wat 'n droom gehad het om die wêreld 'n beter plek te maak. En geen opoffering was vir hulle te groot nie of te swaar nie. Om dit 'n werklikheid te maak nie. Sterkte met julle groot taak en baie geluk aan die ouers met die mooi produk wat hulle gelewer het. Ons is baie trots op elkeen van hierdie kinders dan. Dames en heren, ons wil graag vir Carmen eerste persentjie gee dat sy vir ons nader staan, voor ek dan die hoofleiers aan wys. Want daarna gaan Carmen saam met hulle die skoollied vir 'n laaste keer sing. Carmen, as jy vir ons na vore kom en juffrou Lize, is jy die een wat aan haar oorhandig? Dan dames en heren, nou is dit die groot geleentheid. Ek moet vir julle sê, die week toe hulle gekies is, was ek al die week plat in die bed en ek was baie siek, ek kon self nie eers stem nie, ek het eers lank daarna uitgevind wie die hoofleiers is, so dit was vir my ook 'n verrassing gewees. Baie, baie geluk aan hierdie kinders, ek gaan hulle name gou-gou noem en dan kan hulle vir my na vore staan, tree daar. Onderhoofdogter Elke Klaasen. Onderhoofseun Franco van Sail. Hoofdogter Anay Snijders. Hoofseun Heinrich de Wet. Baie geluk aan elke ouer. Ongelukkig weens COVID prosedures kan ons nie die normale protokol volg dat ouers op die verhoog kom en kom oorhandigings doen nie. So ons vra net, hulle het nou al klaar die kerse aangesteek daar. Geniet die laaste geleentheid wat ons het om die skoollied te sing. Kom ons staan allemaal en ons sing hom saam. Carmen saam, die kinders wat hier is, hierdie leerderraad. Goed, dames en heren, voor Carmen sing, kom ons gee hulle die geleentheid dat die twee leerderraad voogde net vir hulle balkies oorhandig.
Ek dink almal kan maar staan vir die laaste sing van die skoollied. Dankie vir elke ouer wat teenwoordig was en 'n veilige reis huis toe.